Wanneer dit oor verhoudings gaan, is dit nie 'n kwestie of dinge deur mekaar gaan raak nie, maar wanneer gaan dit gebeur? As gevolg van die sondeval is die hele mensdom vasgevang in liefdeloosheid. Elkeen van onze verhoudings gaan op 'n sekere stadium probleme ondervind. Daarom is die beste plek vir 'n gelowige om na te kyk, is deur Jesus self. As ons wil weet hoe verhoudings moet werk, moet ons kyk hoe deur Jesus dit gedoen het. Gedurende sy tyd op aarde, het hy ingewikkelde verhoudings moes hanteer. Maar anders as ons, het hy dit perfek gedoen. Hy het byvoorbeeld geweet dat Judas hom sou verraai, en tog het hy dit gekies om van Judas sy vriend te maak. Iemand wat hy geweet het, 'n rol sou speel in sy dood. Hy het vir Judas lief gehad, net soos hy die ander 11 disippels gehad het. Vir 3 jaar het hy genade en liefde aan Judas uitgedeel, omdat sy oë op die groter prentjie was. Dit was God se plan om die mensdom te verlos. In Johannes 13 vers 21 tot 30 het Jesus gesê, een van die disippels gaan teen hom draai. Johannes het na Jesus geleun en gevra, Here, wie is dit? Toe antwoord Here Jesus, dit is die een vir wie ek hierdie stukkie brood sal gee, as ek dit in die beker gedoop het. Jesus het toe 'n stukkie brood geneem, dit in die sous gedruk, vir Judas gegee. Toe Judas die brood geneem het, het die Satan in hom ingevaar. Jesus het vir hom gesê, wat jy gaan doen, doen dit haastig. Niemand aan tafel het verstaan hoekom Jesus dit vir hom gesê het nie. Omdat hy die een was wat die beurs gedra het, het hulle gedink dat Jesus vir hom gestuur het om iets te gaan koop vir die fees of om iets vir die armes te gaan gee. Jesus sê vir Judas, daarmee dat hy weet wat Judas beplan, maar hy doen dit op so'n manier, dat hy dit doen sonder om te verneder. Die apostels dink, hy stuur Judas uit om meer kos te gaan koop, armoede te gaan verlig, maar hier waar Judas op die punt staan om te verraai, verneder Jesus hom nie in die openbaar nie. Kyk hoe Jesus hom aanwys, deur vir hom brood te gee. Dit is een van die mees intiemste aksies denkbaar. Hy doen dit terwyl hy weet Judas gaan hom nou skade doen, en hy wil vir Judas laat weet dat hy bewus is daarvan. Jesus het ongelooflike liefde aan Judas bewys, maar die gewilligheid van Judas om Jesus se liefde dan te neem en dit te verwerp, om te gaan verraai, dis wanneer die magte van die duisternis beheer neem. Deur Jesus sê, dis om die skrif te vervul, hy wat saam met my brood geëet het, dis hy wat my hakskeen gebyt het, en hy haal hier Psalm 41 vers 9 aan, om te sê, selfs my goeie vriend wat ek vertrou het, hy het dit gedoen. Jesus sê daarmee, die verraaier is nie net iemand wat saam met hom eet nie, maar iemand wat hy as 'n goeie vriend beskou. Net soos Jesus, op 'n besonderse manier wys, dat hy vir Judas kom voed met die brood, so kom Judas, en hy bring op 'n intieme manier die verraad van Jesus na vore. Hy sê, die een wat ek soen, dis die man, arresteer hom. Hy het gedink hy sal Jesus kan mislei met hierdie blyke van toegeneentheid, dat hy hom nie wil verraai nie. Maar hier is Jesus' reaksie weer 'n keer merkwaardig. Hy sê vir Judas, doen dit waarvoor jy gekom het om te doen. Dit sal maklik wees om te dink dat Jesus dit sarkasties bedoel het, maar dis nie waar nie. Dis Judas wat voorgee. Hy kom soen die Here Jesus, hy noem hom Rabbi, hy het nooit vir hom Here gesê nie. Maar Jesus was lief vir Judas. As hy vir Judas lief gehad het, het hy jou ook lief. Jy sien, die eintlike probleem is nie met ons vriendskappe nie, is nie die mense rondom ons nie, maar dit wat in ons harte is. Ek sluit vandag met die verhaal van die leeu wat so verlief geraak het op die dogter van 'n boer, dat hy met haar wou trou. Maar haar pa was nie bereid om haar vir so 'n vreeslike man te gee nie, en hy wou nou nie aanstoot vir die leeu gee nie, daarom het hy die volgende voorvereiste gehad. Hy het gesê, ek dink jy sal 'n baie goeie man vir my dogter wees, maar ek sal nie kan instem tot hierdie verbintenis nie, tensy jy my toelaat om jou tande te trek en jou naels te knip, want my dogter is baie bang vir jou. Die leeu was so verlief, dat hy dadelijk ingestem het dat gedoen kon word. Toe die boer egter die tande uit het en die naels af het, was hy glad nie meer vir hom bang nie, en het om met 'n kierie daar weggejaag. My punt is, die ou leeu van liefdeloosheid, daar waar ons onsself wil beskerm, is deur die kruis ontwapen. Die Heilige Gees is vir ons gegee. Daarom sê Romeine 5 vers 5, God se liefde is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Kom ons sê vir die Here dankie daarvoor. Here, dankie dat die Heilige Gees ons in staat stel
om te doen wat ons nie self kan doen nie. Amen.